Welkom by hierdie inleiding tot aksienavorsing. In hierdie video sal ons aksienavorsing ondersoek as 'n praktiese en deelnemende metodologie wat ontwerp is om praktyk binne werklike kontekste te verbeter. Deur gebruik te maak van hoofstuk 18 van Research Matters, tweede uitgawe, sal ons definieer wat aksienavorsing is, die doel daarvan in onderwys en professionele praktyk verduidelik, en die unieke eienskappe daarvan wat dit van ander navorsingsbenaderings onderskei, uitlig. Aksienavorsing is 'n sistematiese en reflektiewe proses waar individue in spanne of gemeenskappe saamwerk om probleme progressief op te los. Die fokus is op die verbetering van strategieë, praktyke en kennis binne die omgewings waar navorsers werk. Volgens Du Plooy-Cilliers et al. 2014, aksienavorsing is siklies wat stadiums van beplanning, optrede, waarneming en refleksie behels. Dit is deelnemend, wat beteken dat dit dikwels samewerking tussen navorsers en deelnemers insluit. Laastens is dit veranderingsgerig met die doel om praktiese verbeterings te bewerkstellig. Dankie dat u by ons aansluit vir hierdie oorsig van aksienavorsing. Soos ons gesien het, is aksienavorsing 'n sistematiese maar buigsame proses wat samewerking, refleksie en werklike verandering beklemtoon. Deur direk met hul praktyk te skakel, kan professionele persone aksienavorsing gebruik om strategieë voortdurend te verbeter en ingeligte besluite te neem. Begrip van hierdie benadering is noodsaaklik vir enigiemand wat belangstel in die verbetering van professionele leer en die aandryf van betekenisvolle verbeterings in opvoedkundige omgewings.